Dan Johan Slabbert het alles bymekaar gesit het, die musiek en die bewoording en alles is absoluut briljant om dinge op die regte manier. Hy het byvoorbeeld Roadtrip gedoen wat ons verlede jaar gesien het van Elsabie. So dit is waar die gesels oor hoort al begin het. So dit is een van daai stories wat jy as jy die storie hoor, dan is dit soos wat? Dis 'n storie wat moet vertel word, wat mense moet hoor. Dit gaan oor, dit is 'n semi-autobiografiese stuk van Stephanie en dit gaan oor hoe families geskei word deur taal en kultuur en hoe as jy dan by mekaar kom, dit nie altyd so lekker werk nie. En dit gaan nie net oor inpas nie, dit is nou in haar spesifieke woorde, maar oor waar jy hoort, waar jy tuis voel, waar jy regtig voel, dit is jou huis. So ek dink daar's soveel mense wat kan identifiseer met die storie, veral ook in Namibië. Dit is gegrond op 'n Suid-Afrikaanse konteks, maar ek dink ons het baie ooreenkomste.